Estreys se boek, Eindstryd, Geheime Gesprekke en die Einde van Apartheid, het sopas verskyn. Hy vertel ons meer. Op 31 Mei 1989, wat toe Republiekdag was in Suid-Afrika, het ek vir Thabo Mbeki in 'n kroeg in Londen ontmoet. En dit was op versoek van Nasionale Intelligensiediens. En die boek wat ek geskryf het, die vertel eintlik die story van wat gebeur het. Eindstryd deur Willie Estreyse is nou beskikbaar. Kyk ook uit vir Heeltyd by God en In Gesprek met God deur Melanie Vosloo.